Goeiedag lieve maatjies, hier volg oupa Karel se voorlesings uit ons eie kleuter Bybel, om die goeie nuus van Jesus aan julle te vertel. Lekker luister! Verhaal nummer 47. God sorg vir Elia. Lang gelede was daar een man, sy naam was Elia. Hy was een profeet. Hy het vir Israeliete van God vertel, maar hulle wou nie luister nie. Hulle koning Agab was sleg. Agab en sy vrou het ander gode aanbid. Hulle was nie lief vir God nie. Op een dag sê Elia vir Agab, julle wil nie luister nie. Nou gaan God julle straf. Hy sal nie meer reën stuur nie. Daar sal nie kos wees vir julle nie. Ook nie vir julle diere nie. Toe Agab dit hoor, word hy baie kwaad. So kwaad dat hy Elia wil doodmaak. Maar God help vir Elia. Hy sê, Elia, gaan kruip weg by die stroompie Krit. Ek sal daar vir jou sorg. Elia luister vir God. Hy gaan na die stroompie Krit toe. Maar daar is nie een winkel nie, daar is nie eens huise nie, ook nie mense nie. En Elia het niks om te eet nie. Hy kan daarom van die stroompie se water drink, maar Elia is nie bang nie, hy weet God sal vir hom sorg. Elia wag en wag en wag. Dit is warm en hy is honger. Skielik sien hy 'n paar kraaie, hulle vlieg bokant om. Dit is snaaks, dink Elia. Die kraai is nie eens bang vir my nie. Kyk, hulle kom al nader en nader en nader. Toe sien Elia iets wonderliks. Party van die kraaie het vleis in hulle bekke. In die ander se bekke is brood. Toe weet Elia, die kraaie bring vir my kos. Dit is God wat hulle gestuur het. Hy het ons beloof, hy sal vir my sorg. Daardie aand het die kraaie weer gekom. Hulle het weer vleis en brood gebring. Die volgende dag ook en al die dae daarna. Die ander mense het swaar gekry, net soos God gesê het. Dit het nie gereën nie, daar was ook nie kos om te eet nie en hulle afgode kon hulle ook nie help nie, maar Elia was lief vir God en God het vir hom gesorg. Ons lees het in 1 Konings hoofstuk 17 in die gebed. Baie dankie Here dat u elke dag vir my en my familie sorg. Dankie dat u altyd weet wat ons nodig het. Amen. Tot ziens lieve kinders, kom luister gerus gauw weer na die volgende verhaal. Onthou altyd, Jesus het jou baie lief.